Ellen en elke persoon wat online kijkt. Ons wil julle sê baie welkom bij die aandiens. Ons het een paar afkondigings, so bear with me. Ek dink ons begin met online skedule. Ons online skedule het so klein bietjie verander. Ek gaan nie te veel in detail gaan nie. Indien jy meer wil weet, asseblief hou ons social media dop, ons Facebook en ons Instagram bladsye. Of ga naar ons webtuiste www.lwc.org.za. Daar is een online skedule knoppie waarop jy kan klik en ons hele online skedule is daarop. Dan donderdag, die 21ste Mei, is Hemelvaart. Yes, ons gaan Hemelvaart saam met julle vier. Ons het 'n oggenddiens 9:00 online. Indien jy by die werk is, moedig ons jou aan, kry sommer almal wat saam met jou werk om in te skakel 9:00. Dit gaan nie baie lank wees nie, 20 minute, en die aand het ons ook 'n diens 7:00 online. So ons normale donderdagskedule verander net hierdie donderdag wat nou kom, so klein bietjie met Hemelvaart. Maar dis die 21ste Mei en daar's nog iets wat gebeur 21ste Mei. Yes. Nee, ek het 'n vraag oor online. Yes. Beteken online Facebook ook? Online beteken Facebook ook. Ja. So, Facebook, Church Online, YouTube? Woordskool is op YouTube en ons sondagdienste natuurlijk. Ah, okay. Yes, okay. Ja. En dan natuurlijk ons webtuiste ook. So, hy is up and running, so gaan kyk, dit is rarig waar awesome. Dit is een baie mooi website en ons is super trots daarop. Gaan besoek dit asseblief. Yes, die so, fast and bit. Ja, fast and bit. So die 21, soos wat Carmen nou genoem het, is Hemelvaart, en dit is dan ook die dag wat ons een nationale vas en bid loods. Ek wil net sê, ek kan al bij jou high five. High five. Ek denk is eindelijk internationaal. Ja, dit is baie moeilijk, internationaal. Dit is moeilijk, ja. So, is van die 21ste Mei tot die 31ste Mei. Wat gebeur die 31ste Mei? Pinkster. Pinkster. Wat, ja. Wat is? Uitstorting van die Heilige Gees. Okay, anyway, so skies, alle grapjes op een stokkie. Ja, so ons vas en bid 21 tot 31 Mei. Ja. En vas is, jy moet iets van jou vlees neerlê. Ek en Lucia, ons gaan kos vas, want ons hou baie van eet. Ja. Maar indien dit vir jou nie moontlik is om kos te vas nie, as gevolg van gezondheidsredes of een of ander iets, koffie is een goeie ding om te vas, televisie, sociale media, internet, enige iets wat beteken jou vlees gaan so bietjie sikkel. Dit is 'n ongemaklike tyd. Dis die realiteit. Ons gaan dit dan nie sugarcoat nie. Maar dit is hoekom dit vas en bid is. As dit net vas was, dan het jy jouself eintlik net ontneem van 'n plesier en dit het geen regte punt gehad nie. Die punt daarvan is om jou vlees af te breek en te fokus op God. Yes. Dit is ook om die bid gedeelte ook aan is. Want die oomblik wat hierdie vleiskas van jou afgebreek word, kan jy actually hoor wat die Here met jou deel. En dit is 'n kosbare tyd. So ek persoonlik vas en bid in daai tyd, want ek vertrou die Here, ons vertrou die Here vir herlewing. Ja. In Suid-Afrika, in ons gemeenskap, in ons gemeente en ook die nasies. Die nasies klink soos die nasie. Daar is nog steeds 'n donasiestasie by die kerk. So daar is 'n nie kontak afleweringspunt. Ons het regtig families in nood. So indien jy kan, indien die Here met jou gesels en dit is binne jou vermoë om te kan saai, sal ons dit regtig waardeer as jy nie bederfbare kos of wintersklere vir groot mense en vir kinders by ons kantoor se nie kontak afleweringspunt kan gaan aflaai. Is dit die enigste manier wat ons kan saai? Nee, daar is nog ander, baie dankie vir daai inleiding. So, die ander gedeelte is nog steeds ons tiendes en offergawes. En dit is 'n getroue gedeelte wat ons bring vir die Here. Dis nie iets wat ons regtig gee nie, jy bring dit. Wouter het so wonderlik haar gepreek laas naweek, toe hy gepraat het oor first fruit, of eerste vrugte. En dis altyd 'n voorreg wanneer 'n mens daai eerste tiende van jou inkomste vir die Here kan bring, en jy kan sê, so Here, ek bring dit terug in gehoorsaamheid. Daar's 'n skrifgedeelte hier in Matteus 15 wat sê, julle sê egter, nou hierdie is Jesus wat praat met die fariseers. Hy sê vir julle sê egter, as jy jou bates as 'n offer aan die Here toewy,
hoef jy nie meer jou ouers te eer, deur hulle te ondersteun nie. So trek jy met traditie 'n streep deur die woord van God. Nou wat hierdie gedeelte hiervan praat, is jy kan nie die een ag bo die ander nie. So net soos wat ons ouers eer, jy eer jou moeder en jou vader, so ook eer ons God met ons eerste en ons beste. Want dit stel die kerk, die liggaam van Christus, in hierdie geval, lewende woord centurion, stel het ons in staat om 'n verskil te kan maak en 'n gemeenskap daar buite kan. Soos wat Carmen ook nou genoem het met die donasiestasie, op so mate ook, help julle tiendes en offergawes wat julle bring, dat ons 'n verandering kan bring, dat ons God se liefde kan betoon aan mense daar buite wat dit werklik waar baie nodig. En dan sodoende ook die koninkryk uitbrei. En die koninkryk uitbrei. So op daai hoë noot, kom ons maak die oë toe en dan kan ons bid oor julle finansies. Here, dankie vir elke persoon wat insaai in hierdie bediening, Here, en ek bid vir 'n bonatuurlike seën wat rus op elke persoon se finansies en hulle bydra wat hulle bring, sodat dit ingesaai kan word in die koninkryk van God, sodat ons die koninkryk kan uitbrei en sodat ons u hande en voete kan wees, Here Jesus. So Here, dankie dat u getrou is en dat u saad vir die saaier gee en Here dat dit ons harte goed doen om te kan gee. Maak nie saak wat ons situasie is nie. Here, u het meer as genoeg en dit is waarop ons vertrou. So ons gehoorsaamheid aan u kom altyd eerste. Dankie Here Jesus dat ons net voor u kan kom, Here, net soos wat ons is. Nie met enige maskers of voorop gemaakte idees nie, maar Here, net soos wat ons is voor 'n koning wat ons weet het ons lief. Voor 'n almagtige God wat ons eerste lief gehad het en sy seun vir ons gestuur het. Here, sodat ons 'n lewe in oorvloed kan ervaar. En Here, ek bid dat U ons elke persoon sal kom ontmoet waar ons nou hier is en elke persoon aanlyn wat nou kyk na hierdie preek, Here, dat U tasbaar sal wees in elkeen van ons se teenwoordigheid en dat ons U kan ervaar en beleef soos wat net U kan wees. In Jesus naam bid ek dit. Amen. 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 Ah, goeienaand aan almal. So, soos julle kan sien, ons lyk 'n klein bietjie anders en ek het die voorreg om my lieflike vrou langs my te hê. Hallo Carmen. Hallo, my liefie. Sê hallo vir die mense aanlyn. Hallo mense aanlyn. Dis wonderlik om weer met julle te kan chat en asseblief Facebook Live, YouTube en natuurlik Church Online gesels met ons. Julle moet met ons komment, anders hoe weet ons wat julle dink? As julle enige vrae het, vra gerus. Dis hoekom ons hier is. Dis ons interaktief raak. So ek het hierdie week het ek bietjie by die Here gesit en gepraat oor oggende. En oggende is 'n baie volatiele ding. Ek klink bietjie anglisisties, maar dit kan enige kant toe gaan. Dit voel 'n bietjie soos Russian roulette. Ek het al baie keer gedink aan as ek 'n vlieg moet wees, sou dit nogal 'n nice plek of 'n tyd van die dag om te wees in mense se huise. Net in die oggend, nie die res van die dag nie. Dan is almal nou ontdooi. Maar in die oggend het almal die potensiaal om of een kant of 'n ander kant toe te wees. En ek meen veral in ons huis is oggende interessant, want jy weet net nooit. Vir alles ek wakker is. So kyk of jou hare nou skeef in die oggend is, en of jy opstaan met 'n kop vol krulle, wat lyk asof jou hare met die kussing 'n geveg gehad het. God sien jou elke oggend. En dit was my nogal opvallend geweest, want terselfde met dit of in daai en daai selfde asem het 'n mens baie keer 'n rede hoekom jy opstaan. Wat is jou dryfveer vir wakker word in die oggend? En ek dink as jy besef wat jou dryfveer is, wat is jou oomf, wat is jou woema om wakker te word vir die dag,
dan bepaal het ook jou ochtend. Verseker. As jy wakker word in die ochtend en jy sê, oh my het, ek het die berg wat voor my lê, hoor ek ooit die dag kom, dan hoor my, daar is geen hoeveelheid koffie wat dit kan regstel nie. Maar as jy wakker word met die wete, dat God is ook wakker. God is besig om te kyk na jou, hy sien jou met jou krulle en met jou hare wat skeef staan en met jou buie sonder make-up. Mans, ek praat spesifiek met julle. Mans? Ek het die oomblik toe ek het sê, toe dink ek, dis nou reg gemik op 'n sekere, demografiek. Kom ons stap af van daai en af. Kom ons gaan verder. So die Here weet wat in jou hart is. Want maak nie saak hoe ons lyk in die oggend nie. Maak nie saak wat gebeur in die oggend nie. Die Here is bewus van wat in jou hart aangaan. En dit was vir my 'n groot fokuspunt hierdie week gewees, veral met my navorsing en die voorbereiding van die preek. Want die Here het, en die vele wat kan onthou, die eerste in die sien reeks, het ek met julle gesels oor God wat net in die boek van Handelinge vir my die woorde net so laat uitstaan het van staan op, of die Engelse woord arise. Ja, ek hou baie van die Engelse woord, dit is my so lekker woord. Dis arise, ek het strong word. Ja, soos wat jy vir 'n weermag sal sê, nee, julle gaan nie so sit nie, arise man, ja, staan op. Ja, call to action. Ja. En die eerste gedeelte daar was in Handelinge 8:26 waar die engel van Filippus tik en hy sê staan op. Die ander gedeelte is in Handelinge 9:6 waar die Here vir Saulus sê, Jesus sê vir Saulus, staan op. Dan weer Handelinge 11 wat Jesus vir Ananias sê, staan op. So is die staan op tema's reg deurgetrek en is nog steeds nie klaar. Daar was nog baie gewees van daar, maar die staan op gedeelte het toe weer eens homself kom openbaar toe die Here my vat na die boek van Nehemia toe. En vir die vele wat julle Bybel al klaar gereed het, julle kan blaai na Nehemia, hey. Stabiel, semi-onstabiel, maar effektief. Hierdie ding raak pap, daai en nooit. Skraal, blaai. Ja, okay. So Nehemia 1 vers 4, en ek gaan vir julle lees. En toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en geween, en ek het daar lank getreur, en ek het gevas en gebid voor die aangesig van die God van die hemel. Nou besef hierdie prentjie wat, of hierdie woorde wat hulle hierso deel met Nehemia, is basies verbygangswoorde. Dis mense wat teruggekom het van Jerusalem af en 'n verslag vir hom gegee het. En Nehemia se plek waar hy was, of sy omgewing, sy spasie wat hy in was, was glad nie 'n plek van sak en as nie. Inteendeel, hy was in 'n paleis in Perse gewees. So sy omstandighede was nie moeilik nie, maar sy hart was nog steeds by die volk. Sy hart was nog steeds by die kinders van God. En toe hy vir hulle vra, maar hoe gaan het, wat is het terugvoer van Jerusalem af, toe sê hulle vir hom, het gaan nie goed nie. Die mure lê in puin, die poorte is gebrand, die stad is 'n swak skadu, selfs net 'n swak skadu van wat hy van tevore was. En dit het hom diep geraak, dit het sy hart ontstel, en hy het gevas en gebid, en dit was wat vir my kosbaar was, want hierdie is die tema wat ons reg deur gaan trek, veral in die tydperk wat ons nou nader, tot en met van die hemelvaart af die 21ste, tot en met die 31ste, gaan ons in die tydperk in van vas en bid. Ons is 'n gemeente nasionaal, en ek glo nie net hierdie land nie. Nee, verseker, dit is internasionaal, dit is absoluut. Al die nasies, ja. So staan ons weer saam as die volk van God, kinders van God. En dis nie omdat ons onsself een kant hou nie, is omdat ons besef waar ons krag vandaan kom. Dit het vir my, daar het 'n liedjie vir my uitgestaan, en ek gaan nie uitbreek. En, come on. Okay, so die liedjie is van Hillsong, 'n ouerige song, Hosanna.
En die woorden het bij mij opgekomen en het gaan heal my heart and make it clean. Open up my eyes to the things unseen. Show me how to love like you have loved me. En dan hier stukkie. Break my heart for what breaks yours. Everything I am for your kingdom's cause. As I walk from earth into eternity. Crazy, hè? Wee! So impromptu, ek wou het eigenlijk net vir julle gelees het. Ek wou net gehad het julle moet hoor die mooi sing, hè? Jy maak my bloos. Nee, erg, ek bly saam met dat. Maar, break my heart for what breaks yours. Amen. Wat breek jou hart in lijn met wat die Here se hart breek? En dis sy kinders. That's good. Dis elke persoon wat geskapen is in die beeld van God. Dis jy, dis ons. En of jy nou glo in die Here of nie, jy is nog steeds geskapen in sy beeld. Jesus Christus het nog steeds vir jou gesterf. Daai is ware liefde. Amen. Sjo, weet jy dink aan liedjie gaan so inpak hê? Dis 'n awesome song. Yes. Kom ons gaan in. Nehemia 2 vers 18 sê: "En ek vertel hulle van die hand van my God wat goed was oor my en ook van die woorde van die koning wat hy my gesê het." En hulle sê: "Ons sal ons klaarmaak en bou." En hulle het hulle hande sterk gemaak vir die goeie werk. Ons sal ons klaarmaak en bou. Die Engelse vertaling sê, "We shall arise and build." So op hierdie stadium was die mense so gestig gewees deur Nehemia en wat hy wil doen deur die herbou van die mure en die poorte, dat hulle het saamgestem. And they were ready to arise and build. 75 jaar van tevore het Ezra dieselfde ding probeer doen. Hy wou ook die muur herstel. Maar daar was 'n verskil. Die verskil is nie dat Ezra slegter is as Nehemia nie. Die verskil is God se tydsberekening. Wanneer God wil hê, dan moet 'n herstel kom in die stadsmure en die poorte. Is dit onstuitbaar? Ja. Dan gee God ook 'n bloudruk. Die Here gee 'n blueprint, strategie. Maar supernatural strategie. So dis 'n hemelse deponering van wysheid wat bonatuurlik is. Soos Noag ook. Soos Noag. As in the days of Noah. So ja, presies soos dit was God se timing en dis hoekom hy vir Noag die blueprint van die ark gegee het. Want dit was ook restoration wat deur dit gekom het. Ja. Of is ek nou heeltemal van daar? Nee, totaal. Nee, dit. Ek het die beste preekpartner, die beste. So tydsberekening is als, maar tesame met dit, en ek wil nie altyd 'n goed en 'n sleg sê nie, maar tesame met enige groot beweging wat God het, is daar die oomblik wat het verklaar word, staan die vijand op met teenstand. Dit is 'n reality check wat elkeen van ons moet besef. Yep. So in hierdie tydperk, daar's die, ek is seker daarvan, elkeen van julle wat nou sit en kyk, en die van julle wat net luister my stem, julle is deur moeilike tye. Of dit nou finansieel is, of dit emosioneel is, of dit in die gesin is, of dit nou in wat so hoedanigheid ook al is. Die Here is nie blind vir die teenkante wat elkeen van ons aanvaar het nie. Ervaar het, ja. Maar, daar is 'n tyd wat God aankondig to arise and build. Om op te staan, reg te maak. En dit is tyd, kinders van God, dit is tyd om op te staan en te herbou. En hy tyd is nou. Dit is voor die deur. Ja? Ek raak geïnspireer, nie gemotiveer nie. Wouter, as jy kyk, geïnspireer. Come on!
Maar laat ik net gaan vinnig vir julle vertel. So, Susan Ballard was heeltemal geteenkant teen hierdie nuwe beweging. Hy is a bad guy. Hoor gegie, so dis in Nehemia 4, daar vanaf vers 1. Toe Susan Ballard hoor dat hulle besig was om die muur te herstel, was hy baie kwaad. Hy het in woede uitgebars en smalend met die Jode gepraat. Hy het voor sy vriende en die leer van Samaria uitgevaar. Wat dink hierdie armsalige Jode doen hulle? Kinders van God. Dink hulle miskien, hulle kan die muur in een dag bou, as hulle net genoeg offers bring. Hierdie stukkie het my nogal getref. Kyk net hoe lyk die swart gebrande klippe, wat hulle onder die rommel uitkrap, om weer te gebruik. So, hy het nie benul van die krag van God. Want in Psalm 118 vers 22 staan daar dat die steen wat die bouwers weggegooi het, het geëindig in die hoeksteen. Wow. Elkeen wat voel asof hy heiliglik 'n swart gebrande klip is as gevolg van teenstand en dinge wat teen jou gekom het in moeilike tye, glo vir my dat God vat 'n swart gebrande klip en hy herbou die mure van Jerusalem daarmee. Ja, dat is good. Toi het my nou ontkant gevang. Dat is an awesome revelation. You like it? Yes, I do. Dat is een ding wat my eindelijk opgefired het. Dus wat Carmen nou soos opgesaik raak, ek en sy voer vir mekaar, of ons feed vir mekaar. So is eindelijk dalk happy. So hier is die ding. As jy teenkanting ervaar, besef dat dit is daar sodat God dit kan oortref. Want daar is niks te groot vir die Here nie. Niks nie. En my teologie is 100% sound as dit kom by dit. Ek weet dat my God is almagtig. Ek weet dat my God is die een wat deurbraak bring. Ek weet dat as daar enige iets of enige iemand is wat dit kan doen, is dit my God. Amen. Yes. En daar is een klein woordkie. Die woordkie se naam is herleving. Herleving is op die stoep. Herleving is 'n tyd wanneer die volk van God, die kinders van God, opstaan en opnuut bekragtig word deur die Heilige Gees vir die bouwerk wat God wil doen. En vir die van julle wat dalk een klein bietjie onbekend is met die woord herleving, dit is, as jy hom opbreek, gaan jy precies weet wat het is. To bring back life. Weer lewe. Vir een kerk wat, met alle respek gesê, slapend, dormant en rustig geword het, is hierdie die tyd vir die kerk om op te staan en te bou. Ons praat nie nou net van 'n spesifieke kerk. Ons praat van die kerk as geheel. Ons praat van die liggaam van Christus. The body of Christ. Wat moet opstaan in hierdie tyd? Want die tyd om te bou is nou. Tweet dit. Okay. Oké, okay, so herleving is precies dit. Dit is wat ek in my gees ervaar is hierdie lichaam wat hier so lê en dan jy kry daai shock paddles waar die lichaam kort eintlik net daai shock wat hulle sê clear. Soos staan terug. Ek het laas week het ek gepreek van ekstra gewig of oortollige goed wat die Here net kom weghaal het. So ek vertrou vir supernatural oortollige gewig om net te verdwyn. Ek bedoel dit met alle liefde en respek. Ek praat nie noodwendig van vet nie. Ek praat van baggage. So die Here kom vat daai goed weg en hy maak jou lig, hy maak jou beweeglik, laat jy nimble is, laat as die Here sê ons gaan hierdie kant toe, dat jy kan beweeg. Daar's niks wat jou terughou en jou swaar maak nie. So, die Here kan werk met so iets. En dit is waar 'n aktiewe liggaam
weer een realiteit begin word. Dis waar die Here se liggaam kan opstaan en dan begin jy met herleving. En ons gaan al hoe meer in gaan, soos volgende week gaan ons verder in en meer dieper in het inklim. So hierdie, ek wil net liggies raak aan. Maar wanneer herleving kom, en die boek God's Generals is regdeur, wat Smith Wigglesworth en A.A. Allen en al van haar ouds, Catherine Kuhlman, dis die wagwoord op al van hulle lippe, want dit is die kostbaarste tyd in die lichaam van Christus, wanneer herleving plaasvind, wanneer een vars openbaring van die kracht van die Heilige Gees weer ten toon gestel word, waar die Heilige Gees die kinders van God bekrachtig vir bonatuurlike, vir wonders en tekens, wat die wereld net kan terugstaan en sê, wow, wat, okay, maar, wat gaan hier aan? Ja, I want that. En of course, dit is so dat die wereld in die koninkryk kan ingaan, inkom. Dit is die focus. Ja. En dit is ook my slotsom van vandag. As ons recht teruggaan, tot in die begin, God stel belang in jou hart. Hy wil weet waar jou hart is. En hier is die realiteit, waar God sy hart is, is mense. God sy hart is by sy skepping. God sy hart is dat sy volk, sy kinders, die mense wat elke liewe persoon langs in jou, as jy nou kyk na die persoon wat langs jou op die bank sit of oorkant jou, jy is geskapen in die beeld van God en hy soek een verhouding met jou. Amen. God wil herstel hy met jou. Dit is sy hart. En herleving blaas net een woema in dit in. Dit fan die flames. Die koole wat so bykie dormant is, die vuur is nie dood nie. Hy kort net een blaas van die Heilige Gees, so dat die vuur weer aangesteek kan word. En die wereld sal terugstaan en sê, wat is dit? Want ek soek dit. Ek wil deel wees hiervan. Lewende woord, ek kan nie wag om verder met julle te deel, oor hierdie nie. Dit laat my hart vinnig klop. Ja. Mag ek vir iemand bid? Ja. Ok, so ek ervaar daar, soos wat ons nou praat, daar, en soos wat Lucia nou gepraat het van die koole, wat net so bykie nog simmer en so aan, ek ervaar regtig, daar is mense wat hoop verloor het, en nou gaan julle sê, ja, dit is obvious in die tyd dat ons is, maar ek ervaar een spesifieke vrou, wat regtig moedeloos is. Jy het klein kindertjies en daar is die finansies wat inkom nie, jy moet werk en dinge is taf by jou. So ek wil vir jou bid vanavond, maar ek wil nie net spesifiek vir jou ook bid nie, maar vir elke persoon wat luister na ons, wil ek bid vir hoop, want die Bybel sê, hope deferred makes the heart grow weary. Ja. En die Bybel sê baie spesifiek dat as die woord een tydjie vat om tot in vervulling te kom, moet nie ophou bid nie. So hierdie is die tyd waar ons nou juis moet deurdruk. We need to push through, pray until something happens. Ja. Want die feit van die saak is, God het 'n belofte gegee en God's word does not return void, but it accomplishes that for which it has been sent forth. En ek release in Jesus naam, vir die vrou spesifiek, ek release hoop en vrede en deurbraak in jou lewe nou. Dankie, Here. Ek vra Here dat U regtig met U Gees sal kom en dat sy U teenwoordigheid en U troos, Heilige Gees, sal ervaar by haar nou. Here, ek bid en ek verklaar 'n release van finansies. Lord, Here, U sê in Joel, that you will return to us and restore what the locusts has stolen. And Lord, I just pray that you will come and you will just restore in her life what the locusts has stolen. Here, a restoration in healing release ek nou oor haar. En Vader, ek vra elke persoon wat hoop nodig het, elke persoon wat so heart weary is, kom ons net, Here, en ons release en ons decree and we declare that it is a new day.
That you are coming, Lord, and you are bringing the dead back to life. Here, you blaas weer, you awesome, oor die koole wat dormant geraak het, and Lord, you fan the flame. Dank je, Heer. Heilige Gees, ek vra dat u sal hover oor elke persoon se finansies, hulle liggame, hulle gezondheid, Here. Ons vra vir nuwe hoop. Ons spreek nuwe hoop in mense se lewens in. Ons spreek restoration van finansies oor mense se lewens. Ons decree and declare, Lord, that you will pour out your spirit upon all flesh afresh and new. Lord, and we stand in unity. Waar twee of meer vergader is in u naam, daar sal u wees. Ons staan in unity saam met u, Here, that you will bring revival, nie net vir ons stad en vir ons gemeenskap en vir ons gemeente nie, Here, vir die hele Suid-Afrika en vir die nasies daar buite. Amen. Amen. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. Mag elkeen van julle geseend wees in Jesus naam en mag julle wakker word elke ochend met een hart vir mense wat in lijn is met die hart van God. Herlewing is op die stoep. Bless julle. Amen. Amen. Amen.